Ons fokus vanoggend op siekefonds premies. Daar sprake van 'n 15% styging en gelukkig het ons vir Elsie van Conradie, hoofuitvoerende beampte van die nasionale hospitaalnetwerk hier by ons in die ateljee om 'n bietjie meer daaroor te gesels. So, Goeiemôre en welkom terug by ons. Baie dankie Elsie. Goeiemôre. Goeiemôre ook aan die luisteraars en die kykers. Nou goed Elsie, mens met Miskima begin met wat presies hierdie planne nou behels want ek dink almal is redelik uh, paniekerig. Ehm um, Hier word verwys na onmiddellike verligting en dan sal ook nou weer teenstrydige stellings, maar miskien moet jy dalk net jou opinie lewer. Verwys jy nou na die nasionale gesondheidsversekeringsplan ja. wat kom ons wat begin sou doen. Goed. Ehm um, die doel van hierdie plan is om kyk heidiglik is daar ongeveer 16 16% van die totale bevolking wat aan 'n mediese skema behoort. Ja. En daar so die oorgrootste meerderheid het nie toe, werklike toegang en behalwe deur jou staatsfasiliteite tot uh, gesondheidsorg en die plan is om ook daardie groot gros van die populasie wat uitgesluit is toegang te verleen tot behoorlike gesondheidsorg Nou die departement van gesondheid het dan nou ook voorleggings aan die departement basies voorgelê. Ehm um, jy weet waarna daar sekere veranderinge ook nou ter sprake is. So miskien moet ons ook net dan nou vlugtig na daai veranderinge verwys. Dis reg, dit is in terme van die huidige mediese skema wet wat ja. ehm um, waarin daar aanpassings tot hierdie wet gemaak word. En ehm um, die kommentaar wat gevra is van die publiek uitgesluit op die 21ste September hierdie jaar ja. en die departement is steeds besig om die ontledings van al daardie um, voorleggings wat hulle ontvang het te ontleed. Die verwagting is en die hoop is dat dit teen Desember afgehandel sal wees. Goed, ek sien 'n perk op premies vir kinders en jong volwassenes tussen die ouderdom van 18 en 34. Uh, dit is reg, ja. Wat hulle wat hulle beplan is om uh, daarna te kyk, jy weet, en dit aan te spreek ja. sodat om dit meer bekostigbaar te maak vir die vir die algemene publiek om aan hierdie um, mediese skemas te kan behoort. Jy weet wat wel vir my interessant is is dat die doel van hierdie hele plan um, of een van die doele is om meer jonger mense te lok. Maar tog word daar gesê dat daar alou minder jonger mense is wat deestal by hierdie tipe fondse aansluit of aansoek doen. Dis reg, wie, jy weet as jy kyk, as jy as jy 'n jong mens is, ehm um, jy het nou pas afgestudeer en jy begin jou loopbaan Mediese mediese sorg is eintlik die laaste waaraan jy dink want jy jy's gesond jy jy het dit nie nodig nie so dit is iets wat ek dink jy weet dit 'n mens moet dit eintlik van kleins af moet 'n mens dit in kinders soort van indrul hoe belangrik dit is om voorsiening te maak vir jou gesondheid vir die dag wanneer jy dit werklik gaan nodig hê en dit vir my is ek dink 'n baie belangrike punt sodat ons ons jong mense sal aanmoedig om aan te sluit by mediese skemas want die dag gaan kom wanneer jy dit nodig het en dan het jy jy weet dan het jy nie die sorg nie en dan sit jy met 'n probleem. Die ding is ook hoe vroeër jy aan by 'n mediese skema aansluit, hoe beter en hoe langer ehm um, of dan is jou kanse vir ehm um, voorgesete bybetalings, jy weet of of ehm um, boetes wat jy gaan betaal ehm later in jou lewe. Ja, dan wil ek ook net noem, jy weet dit is eintlik half onbekostigbaar. Menses is te bang om siek te word en daar word ook gesê dat jonger begunstigdes betaal tans gemiddeld meer as wat hulle eis. Dit, so dit is stel, so ding is 'n bietjie meer in perspektief. Dit dit is so en die hele doel van 'n mediese skema, jy weet aanvanklik toe die nuwe of die die huidige wet geskryf is in in en, en, en um, gepromoveer is in 2001, ja. was die doel dat ehm um, jong mense moet aansluit dit sodoende daai kruisubsidiering is tussen jou tussen jou jong en jou oud, jou jou gesond en jou en jou siek want wanneer jy as 'n jong mens aansluit dan het jy nie werklik daai sorg nodig nie, maar jy word ouer en hoe ouer jy word, hoe meer ehm um, kroniese siektetoestande ondervind uh, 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 ons en dan ja. het jy dan het jy daai sorg nodig. So so daai kruisubsidiering is nodig om skemas volhoubaar te maak. Ons sluit af met vanoggend se gesprek oor mediese fondse en dit met Elsie Bie Konradie, die hoofuitvoerende beampte van die nasionale hospitaalnetwerk. Nou Elsie, ons was vroeër besig om te kyk na 'n paar van die mees ingrypende veranderinge wat die minister Motsoaledi aangekondig het en ek wil graag uitkom by die volgende ene. Hy het gesê bybetalings gaan verbied word. Dis reg. Ehm um, as ons gaan kyk heidaglik in die huidige wetsontwerp, het lede 'n bybetaling indien hulle an, nie aan sekere uh voorwaardes wat daar gestel word deur die skema reëls van 'n betrokke skema voldoen nie. Byvoorbeeld wat die wat die skemas doen, hulle onderhandel met die verskeie on, onderskeie diensverskaffers, byvoorbeeld jou dokters, fisioterapeute, jy weet al jou jou hospitale um, ensvoorts. Ja. En dan is daar 'n ooreengekomde tarief. Maar nou is daar van die diensverskaffers wat waar of daar, waar daar sekere siektetoestande uitgesluit word van van daai ooreengekomde tarief. En indien die diensverskaffer dan iem um, die lede 'n uh, sekere bedrag bo daai daai ooreengekomde tarief vra. Dit is dan wanneer die lede 'n bybetaling gaan hê. Hmm. Ek sien van die kenners meen dat die bybetalings net verbied word vir die sogenaamde omvattende diensvoordele. Weet jy, ek dit gaan oor die algemeen gaan dit ook by jou hospitaal kyk wat jou hmm. voorgeskrewe minimum voordele um, is dan nie werklik net tensy tensy daar 'n um, eergekomde netwerk is en die lede dan nou nie, jy weet, voldoende aan ehm um, buite daai netwerk na 'n ander ander diensverskaffer gaan. Ja, so dan so. is daar 'n 'n bybetaling, maar die minister wil hê dat jy weet alle bybetalings geskraap moet word of dan gedra word deur die betrek, betrokke mediese skema. Goedie, volgende op die lys, die wetsontwerp stel veranderinge aan wagperiodes en laat aansluitingspremies voor. Dis reg, ja, op die oomblik ehm um, is daar 'n wagperiode Um, of wagtydperke versekerde um, uh kondisies siektetoestande wat geïmplementeer kan word byvoorbeeld as 'n lid uh, vir uh, uh, minder as 2 jaar aan 'n betrokke fonds be uh um, behoort het en hy gaan oor na 'n ander fonds dan kan die nuwe fonds kan 'n uh, algemene wagtydperk van 3 maande implementeer of dan nou jy weet 'n langer uh siekte kond a, a sekere kondisie uh van 12 maande tot 12 maande wagtydperk in, in werking stel Dit mag egter nie toegepas word op uh, jou voorgeskrewe minimum voordele toestande of dan jou kroniese siekte toestande nie. En dan haal ek weer eens aan moets Valerie het op die media konferensie ook gesê siekefondse sit met reserve reserve fondse wat hulle kan gebruik vir hulle lede om premies goedkoper te maak. Dis reg. Um, op die oomblik as daar enige besparing is, dan gaan dit terug terug na die na die skema toe. Dit word nie, jy weet, so daar is nie verligting vir 'n lid in terme van sy premieverhoging of van sy en um, in terme van die, sy bydraes nie en dit die minister wil hê dat dit verander moet word sodat die premies of dan nou die bydraes van die lede ver, um, verminder kan word mm. so van reserve fondse gepraat as dit ge kom byvoorbeeld by die pasiënt ook baie mediese fondse met die geleentheid van 'n sogenaamde gap cover of jy kan dit ook dan van 'n derde party bekom wat is jou gevoel en opinie in terme van so iets om so iets aan te skaf as 'n aanvulling weet jy um, eintlik moet daar nie eers so iets wees nie jy weet die, mm. die ehm um, die skemas moet eintlik voldoende, so, voldoende wees voldoende wees dis reg of die voordele wat betrokke lidte het moet jy weet voldoende wees vir die lid so dit is belangrik dat lede dan ook kyk indien hulle sweet sou wou uitneem dan moet hulle kyk dat die dat dit regtig hulle behoeftes gaan adresseer jy weet en de, um, en dit aanspreek en dat so so ehm um, en die die um, hierdie gap covers dek hoofsaaklik jou hospitaalplan jy weet wanneer wanneer daar 'n tekort aan ehm um, hospital voordele is. So dis ja. belangriker om liewer te gaan kyk na, jy weet, 'n plan wat jou behoeftes spesifiek dek sodat daar nie addisionele um gap covers nodig is om as uit te, te neem nie. nie ja. Dis reg, maar in sekere gevalle, jy weet, kan 'n lid nie anders as om um tot ja. so iets Te en te gaan, sekerlik moet my seker maak dat dit dan regtig daai gaping wat jy vereis regtig reg, vul. Dis reg. Ja, so dit mm -hmm. moet regtig jou behoeftes aanspreek en jy moet seker maak dat die fynskrif is so belangrik om te lees. Jy weet baie keer dan dan neem lede aan, maar nou gaan ek Jy weet ek kan net maar hospitaal toe gaan vir enige ding en in, in my en nie, get covered dis persoonie. reg van uitbetaal en dan is dit nie in hierdie geval nie. Sure. Elsaby, wat is die wagtydperk wanneer 'n mens van mediese fonds verander? Soos ek nou gesê het, ehm um, Elsa as dit minder as 2 2 jaar is, dan is daar 'n algemene tydperk van 3 maande of dan nou 'n um, siekte spesifieke siektetoestand van ehm um, 12 maande. Dieselfde kan ook wees as 'n lid ver langer as ehm um, of op 'n 2 jaar op 'n spesifieke skema is, dan kan daar 'n algemene um, wagtydperk van 3 maande toegepas word vir die dier die die um, nuwe skema. As mens nou wil skuif, is dit gewoonlik November. Ek het so lank as iets gevra, iets <coughs> stem is koen weg. Ehm, is dit is dit is ek regs ek sien November ja, kan jy right skuif, right. maar nie wie dan jy, jy wie 'n jaar uithou. Dis reg, die die meeste ehm um, skemas ehm um, vereis dat jy weet lede aan die einde van die jaar skuif wanneer wanneer die nuwe voordele geïmplementeer word. Dit is maar omdat jy weet administrasie Um, van 'n mediese skema is, is dit dit is 'n geweldige taak. So dit maak dit administrasie daarvan net makliker. So dit is beter vir lede om te kyk wat is die vol, die nuwe jaar se voordele en indien jy dan nou sou sk wou skui van opsie of dan nou van een skema na ander skema dat dit in November plaasvind. Mm. Mm. Een van die vrae dink ek dalk wat ook kan opdate is baie van die studente maak byvoorbeeld nou klaar klaar gestudeer was op ouers se mediese fonds en nou moet hulle oorbeweeg na hulle eie fonds toe. Is daar 'n spesifieke wagperiode as jy vir jou leeftyd byvoorbeeld op jou ouers se mediese fonds was om nou oor te skuif kan hulle jou ook ook um, uh, om 'n forseer om 'n 'n sekere wagperiode in te gaan? Nee. In dit, so 'n geval nee. Is daar nie ehm um, en meeste meeste van die mediese skemas dek in elk geval, jy weet wanneer 'n student, wanneer hy uh, ehm um, nou klaar is met skool en hy universiteit toe gaan, dan is dit nog steeds kan jy kan jy um, 'n lid wees tot op 'n sekere ouderdom. Ja, ja. So dit is nie noodwendig, jy weet dat jy na skool nou moet afgaan nie, maar daar is ook 'n um, la opsie planne by sekere de van hier van die ouderes reg vir ja. oké. Okay. Ja, Ek het nou vooroor verwys na daai sogenaamde onmiddellike verligting terwyl sommige mense meen dat dit siekefondse kan knak. Wat is die toekoms mm -hmm. van mediese fondse? Weet jy as jy ons gaan kyk na hoe skemas op die oomblik lyk, ehm um, hulle likwiditeit is steeds 33.2% wat om um, heelwat hoor as as die um, verwag of die die um, wets uh, bepaling van 25%. Ja. Daar is wel 'n paar skemas as ek reg onthou uit die um, die Raadop Mediese Skemas se jaarlikse verslag, so ongeveer 6 skemas wat na, wat nou onder stringe uh, monitoor um, monitoring is, ja. maar jy weet oor die algemeen is die skemas nog gesond, maar die probleem is die volhoubaarheid. Ja. Want die skemas is is oud. Die risiko profiele is te hoog van die huidige lede en dit is hoekom daar jong nuwe groei nodig is om dit volhoubaar te maak. Hmm. Dit is altyd heerlik om met jou te gesels want jy verduidelik alles so mooi vir ons. So baie dankie dat jy weer by ons kom kuier het. Baie dankie vir die uitnodiging ek, en sterkte vir julle ook. Dankie Elsa. Dit was dan Elsie Conradie van die Nasionale Hospitaalnetwerk.